van des ons land, des ons taal. En sonne soek kan ons gaan stories haal. Waarom lewe in die duine hoe geboe sand, die helde see en die goue stel. Die landskap wat oor generaties vertel, die harte wat in ritme met die golven val. Ons land, ons taal. Goeiemôre uit 'n bewolkte windhoek. Vandag het dit inderdaad goeie nuus. Ons het al gehoor van reënneerslae in die suide by Ariamsvlei en by Rosspina. Maar vandag in ons kletskompas kan julle kyk na 'n video van 'n restaurant wat oopgemaak is in Walvisbaai deur twee vriendinne. En nou wil ek hê jy moet nou jou ouma, jou oupa, jou ma, jou pa en al jou kinders gaan roep en ook jou huishulp, want daar is 'n baie baie interessante onderhoud met Jemima Bekes. Ousie Eps gaan vandag vir ons heerlik laat lag. En ek en Ronel Rademeier gaan gesels oor al die nuus in vandag se koerante. Ons land, ons taal. Sir, I want to spend the rest of my life with Tandi. I love her. And I brought Zilibola here to prove it. What's this? It's the kettle. You said 50, right? When others don't make sense, we do. You got the 1-year warranty. But this is forever. Baie welkom vandag by ons in die ateljee en ook aan my nuusredakteur Ronel Rademeier. Môre Françoise. Ons gaan vir julle vertel oor die voorblaaie van vandag se koerant. In die Algemene Zeitung, hulle hoofberig gaan oor 'n stuk grond in die middestad van Windhoek. Die ontwikkeling daarvan is gestop. En dan baie slegte nuus vir alle Namibiërs. Die brandstofprys styg weer vanaf volgende week Woensdag 5 Junie. Ja. Nou op ons susters koerant Namibian Sun se voorblad. Wat gaan daar aan? Ja, Françoise, 16 van die tradisionele owerhede in die land het 'n beroep of 'n versoek gerig tot die regering om 'n moratorium te plaas op die verkoop van plase aan buitelanders. Nou ons weet jy het self die berig gedoen van die Meksikaanse miljardêr meneer Belares wat dan nou belangstel om Irini te koop en die verkiesingskommissie van Namibia wat dan nou ook die transaksie gaan ondersoek. Nou ja, die owerhede vra dan dat daar 'n moratorium geplaas word, natuurlik ook in die lig van die feit dat meneer Rashid Sardarov, die Russiese miljardêr, alreeds so klomp plase by Dordabus gekry het. Die ander berig op die voorblad van die Namibian Sun, die optog wat Woensdag in die hoofstad plaasgevind het van baie ongelukkige studente na die hoofkantoor van NASFAF. Dit is natuurlik die finansiële ondersteuningsfonds vir studente. Nou ons het vroeër die jaar mos al berig oor die finansiering van studente wat vanjaar aansienlik gesny is. Nou ja, studente het baie luidkeels hulle ongelukkigheid daarmee te kenne gegee, Françoise. Hulle was baie kwaad. Ek sou kwaad gewees het. Natuurlik, ja. Goed, Republikeinse voorblad, Ronel. Goed, Françoise, ja, dit gaan oor die baie belangrike herversekeringssaak tussen die Ministerie van Finansies en die belangrikste versekeraars in die land. Nou, die regering het so 'n bietjie van 'n gelukskoot of 'n voorsprong gekry deurdat hy geslaag het met 'n aansoek in die Hooggeregshof. En dit is dat sy aansoek om verlof tot appel teen 'n bevinding in die Hoër Hof goedgekeur is. En die ander bede waarmee hy geslaag het is dat waarnemende appelregter Theo Frank hom van die saak verskoon weens 'n botsing van belange. Die ander lekker storie op die voorblad vanoggend
'n groep Suid-Afrikaanse tieners, Franswy. Goeie nuus vir 'n slag. Ja, wat You Dream Global, die een meisie, die leier van die groep tieners, het sy die organisasie gestig en hulle het 'n vliegtuig gebou waarmee hulle in Afrika gaan toer en hulle land dan op 17 Junie hier in Windhoek. Op bladsy 3 kan mense lees oor probleme wat weer by Air Namibia ondervind word, 'n ernstige geldkrisis wil dit blyk wat dan meegebring het dat die nasionale redery die afgelope 2 maande, dit lyk my dis al die 3de maand, ja, wat hulle nie hulle pensioenbetalings aan Alexander Forbes kan oorbetaal nie, ook ander probleme met die hersiening of die herstelwerk aan vliegtuie en dat daar in 'n stadium 5 van die 10 vliegtuie in Air Namibia se besit dan nie operationeel was nie. Franswy, en dan as ons blaai na die fokus artikel blaaie, bladsy 6 en 7, 'n lekker berig deur Henriet Lamprecht, ons gesondheids skrywer oor antibiotika, die oormatige gebruik van antibiotika wat dikwels sommer links en regs voorgeskryf word, dan nie reg geneem word deur pasiënte nie en die weerstand wat kieme mettertyd teen antibiotika opgebou het. 'N Baie belangrike kwessie ook vir die Wêreldgesondheidsorganisasie. Dankie Ronel, en vandag onthou is 'n bilie van 'n koerant altyd soos Vrydag. Ons het ook kollig vandag in Republikein. Ons land, ons taal. Einde van maart van jaar moet plaaslike pensioenfondse 45% van hul totale bates in Namibië belê. Dit volg na die minister van Finansies, Kalle Schlettwein, in Augustus verlede jaar regulasie 13 in terme van die pensioenfondswet in Namibië in die staatskoerant gepubliseer het. Nou regulasie 13 vervang regulasie 28. Dit het voorheen gestipuleer dat pensioenfondse 35% van hul totale bates in die land moet belê. Na die promulgering in die staatskoerant was pensioenfondse teen die einde van Augustus verlede jaar verplig om hulle totale bates wat in Namibië belê word na 40% op te stoot. Aan die einde van November het dit verhoog na 42.5% en dit is nou 45%. Namfisa het woensdag 'n media-konferensie gehou waarin hulle gesê het die verhoogde drempel is daarop gemik om ekonomiese groei plaaslik te stimuleer. Die jongste syfers waaroor ons beskik is die van 2017 wat deur Namfisa vrygestel is. Nou toe was plaaslike pensioenfondse se totale bates so in die omgewing van 151 miljard en so wat 66 miljard daarvan was toe in Namibië belê. Sou regulasie 13 toe nou al van toepassing gewees het, sou ons gekyk het na sowat 68 miljard wat plaaslik belê moes word. So ons kyk na 'n verhoging van so 2 miljard in terme van 2017 se syfers. Nou Namfisa het ook woensdag gesê, hulle sal plaaslike pensioenfondse deeglik monitor om seker te maak dat hulle by die nuwe verhoogde drempel hou. Ons land, ons taal.
Goeiemôre lesers, my naam is Jemima Beeges en hier by ons in die ateljee vanmôre is Groom Milton. Groom Milton is die man agter die karakter Ossie Epps. Vanoggend vertel hy 'n bietjie vir ons waar sy inspirasie vandaan kom, wie hom inspireer. Môre Groom, gaan dit? Goeiemôre. Dit gaan baie goed, gaan met jou? Nee, dit gaan goed. Dit gaan goed vir alles. Julle twee by ons, jy en Ossie Epps hier rondom ons. So vertel vir ons, wie het vir jou inspireer? Wie het die karakter inspireer? Weet jy, ek het met 'n klomp mal daar maar aan te groot geraak. Jy weet, so dit was altyd, soos amper soos een circus by ons huis gewees. You know? Die anties was vol drama's en ons het altyd gelag, jy weet, en dan was altyd strijden en so aan. En ek het nou toe, een dag ek sit daar so, man, ek vraag, man, ek moet seker iets doen om mense dat het lag. En toe denk ek aan my aunties, you know, wat altyd die interessante stories gehad het en goed gepraat het. En toe begin ek skryf ek stories oor die damekie of die ousie wat hy skoon maak. Mm-hmm. En die mense... Maar hoekom ousie Epps? Hoekom sy? Weet jy, dis een dammere auntie. Mm-hmm. Ek is dammere spreken. Ek kom van dammere familie. Mm-hmm. En Appeltien is een baie typische dammere naam. Okay. Maar die original naam, die oorspronkelijke naam is eindelijk Ewaldien. Maar onze OC is ons nog nie so well-spoken, soos hulle dit sê nie. So, toe is hy nou vir haarself Ewaldien genoem, jy weet. So, dis nou hoekom die naam gekom met Ewaldien. Dis een baie typical Tamara naam, die Tamara gemeenskap. Ons het jou gesien op, in die begin al, toe jy gepraat het van haar Fanny, hoe sy vir Agaliep gelos het, en die kinders, en al die goed. Ek weet, dat is al een paar jaar wat ons uitsien na social media post. En nou, uiteindelik volgend, een van die dae is jou show aan die gang. Mm-hmm. Wat het jou besluit, laat besluit om uiteindelik die show stage-vertooning te doen? Weet jy, ek het die stories, soos ek daar sê, die stories het gebegin op Facebook. Mm-hmm. En ek het altyd gepraat oor die domestic vrou wat hy so skoon maak, jy weet. En die eerste ding wat gebeur het, ons het die interview geload. Mm-hmm. En toe vraag die mense, kan jy toch vir ons terugvroeg gee oor hoe die interview was? Ek sê, wat er interview? En die interview van die vrouwkie wat jy nou ergens geskryf het op Facebook. Ek sê, wat? Die ene keer wat ergens gesoek, oké, okay, kom ek hoor by haar. En ek denk dan aan myself, wat gaan ek nou doen? En ek continue en ek skryf nou die stories en eventually sê die mense vir my, luister, ek denk, ons wil die vrou sien. En ek het gedink, aan wie kan hy die vrou, jy weet, hy die karakter speel, of wie kan dit wees? En ek denk, man, trek rok en gooi sommer breek op en boom, maak die ding. Vooral die make-up, wie doen ons die eerste make-up? Ah, sy doen dit herself. Oeh, kan sien! So, as er wees is wat miskien vir die auntie kan help met die toch. Make-up, asjeblief, bel toch vir ons, ne? Sy is wat, wat, vanity case, wat noem ons ook aan die vanity case? Die ding met die colorful goeikies in. Misschien kan iemand toch vir ons die apps toch micro-play. Ja, ek is sêker, want daar is toch een paal over ietsiekie daar. So, dis hoe ons nou by die show gekom het, en toe besluit ek, ja, weet jy wat, die mense soek dit, let's do it, you know, let's give them the show, so. Goro, een laatste ding voor ons tot ziens sê en na die mark plek toe gaan. Sê gewoon vir my, gloei jy daar is een mark vir hierdie type komedie en dank jy, hoe gloei jy, waar sal jylle eindig jy nou sê, Epps? Weet jy, ons allemaal het een piece of the pie in die market. Mm-hmm. Dit is net een ding van hoe jy dit, hoe jy die product package mm-hmm. en hoe interessant jy dit maak. So ek geloof, dit is daar, ek weet die, dit wees, die figures wees, jy weet, mm-hmm. by myself interesseer, die followers wees, dit, jy weet, so. Ek geloof, as een market vir sikker type comedy, jy weet, dis iets anders, dis nie die normale stand-up comedy waar mense staan en praat en allemaal lach, maar dis, sy combine die comedy met die acting, so, dit maak dit interessant. En daar het julle dit nou, en een van die, as ons terugkom van die advertenties af, ek geloof, as julle wil brood en wat ook al, syker en goed sien die prijs, hoe dit lyk, vooral nou met ons ekonomie, dan gaan ons die apps by ons kom aansluit. Enjoy extra flexibility with ExtraView from DStv. It lets you pop a TV up here, another over here, and one more up here. And great news, Namibia! You can now link up to 3 ExtraView-capable decoders and have the whole family enjoy their favorite shows in 3 different rooms at the same time, all under a single subscription. To find out more, visit dstv.com and enjoy extra viewing freedom for everyone. Ons land, ons taal. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the 8 o'clock news read by Ewaldien in the building. In the local news, the NDF has stopped a driver of a donkey car because he did not have a license, and they have asked him, but he only gave them a matric upstate certificate, so they beat him. In the sport news,
Katrina Kamkhabus of Beersheba Farm has been running. She's still running after her boyfriend has chased her. She's still running and running. We don't know if the boyfriend has kept her. In the weather news, it is raining in the south, in the north, and in the north, and in the south again. In the financial matters, China of Republic have won their money back, which Hage have borrowed, the $60 billion. Remember? China wants the money back. Hage give the money back. Join me again next week when we talk about the local news. Thank you. I'm Ebaldin in the building. Signing out. Vinduk. Ja, en die meisies van die suide, is ek mos ook 'n vrou van my woord en vanmôre is ons die EFC, soos ek gesê het. Ons het vertel tot van mens van jou groot word jare ter Beersheba. Is dit dat men ek sê vir jou ek het daar groot geraak om ek het daar gebore, my ma, my pa, my kêle almal is van die Beersheba. So ek het daar groot geraak. As jy kyk trouwe. Tita. Oh, okay. Dit is net maar maar daai bietjie sê. My skat, ek het dit doen gewone tyd om my sê. Okay. Baie nie kan leer nie, maar baie mooi my sê van die tyd. En toe wanneer kom jy hier in Windhoek aan? Ek het deur die kerk toe die ek wil doen nie die naam sê, dit moet vir gekjag het van die plaas af. Toe ek tog saam met my ma en my pa toe hy ons. Toe kom ek saam met my familie hier so. En dit was in 2019. Dit is seker van die regte datum, maar dit was in 1999. Nou vertel my ons die apps, jy het alles vir ons vertel van haar Fanny en Agali. Ja, vertel toch vir ons, hoe kom het jy vir Agali gelos vir haar? Daai Agali! Ken jy vir Agali aan my? Ek was so naar geweest, ons is by die Sabine een dag geweest en ek staan en dans daar so. Toe kom ek daar met die ander vrou, toe sê ek, nie weer nie. Nie weer nie, my sister, nie weer nie. Ek kan nie so gemors word nie. Maar haar vind ek ek mooi achter jou. Hoe ek doe, hy is toch een droom. Hy is een droom. Kere nou, hy is lief my elke dag. En hy koop my chocolate. Chocolate en geskinke en ach, hy is net een baie lieflijke. Oké. Nou vertel vir ons, Ossie Epps, jy het seker gehoor van die 2%. Wat ons moet gee, sal jy gee? Ek wil net sê aan my 2% die nou moet jy kyk, my salare is ek kreeg 1000 iets in die maand. As jy 2% hier aftrek, is 40 rand uit my maand, nou met die 40 rand, hoe klim ek die buskaartie? Hoe kom ek mail vir die kinders? Hoe kom ek schoolbrief vir die kinders? Ha? Hoe? Dis nonsens. Hoe kan jy iets soos 2%? Tita, kom dan nie nog. Is baie verkeerd. Nou waar bly die kinders nou? Ik kon dus nu bij die ene bamboelen bij die paar hafeni die ik het rekenen en dus twee langer meestal tien en les bij die paar en bamboelen. Blijf je door die hele vakantie daar? Ja, van ik moet nog weer in de spijer is wat ik kon maken als je als je misschien als je iemand iets zoekt om hij kon de mak kon je geld bij al mij aan mij ik ga de nummer bij jou los bij je mensen of verder te gaan. Ek gaan my gemeen die nummer los, gemeen my die contact. Moet hulle vir jou WhatsApp? Hoe, ha? Hoekom nie? Ek is by die Tamagotsi nog. Ons is nie daar by die advanced technology. Oeh, ha? Stress, ek soek nie stress nie, amai. Bly by die Tamagotsi en dis net 1, 2, 3. Nou, ons die apps vertel vir my. Jy het ander keer gesê, jou verjaarsdag is volgende week. En jou groot verjaarsdag. Ek gaan nou groot parijtje maak. Jy moet ook kom aan my. Ek wil daar by die stabien. Ek het my vriendin, het een groot stabien. So as jy bij jou kom, as jy kan kom, as maak een groot parijtje, dat is een berg, dat is lekker goed. Lekker goed, ons gaan dans en man. Die vislede kom ook? Sy kom. Sê kom, ek was daar so nie die dag, so in feite, maar is het, dis het, welkom, Sê welkom, nou wat trek jy aan? Is, ek ken nog nie, miskien moet jy my iets leen, wat is size is jou? Ek draai size 40. Perfect, samke, een size. Is al by jou kom, dan kan jy miskien my iets sexy ou. Oké, en maar jy het een lekker bra? My skat is die dochter, die ene wat ek gesteel het, want myne is evers weg. Maar miskien kan jy ons mees ook al. Ons sal een plan maak. En daar het julle nou, die eindste, Ossie Epps. Baie dankie dat julle met ons vanochtend gedeel het. Met die golven van ons land ontstaan.
Sir, I want to spend the rest of my life with Tandy. I love her. And I brought Zilibola here to prove it. What's this? It's the kettle. You said 50, right? When others don't make sense, we do. You got the 1-year warranty. But this is forever. Ons hoop daar val nog 'n paar reënbuie oor hierdie naweek, veral in die suide waar dit so nodig is. Dan alle aksie is by die kus, by die privaat skole naweek daar by Walvisbaai. Hou gerus op ons al ons sosiale media platforms dop en alles word direk op MyZone uitgesaai. Julle moet 'n wonderlike naweek hê. Van die sonslag.